Goeiemôre kerk. Ek praat hier vanoggend van jou van ons nuwe grond af met baie goeie nuus. Ons grond het laas week geregistreer. Dit behoort finaal hierdie Vrydag op ons naam te wees. Die Here is vir ons goed en hy doen vir ons 'n wonderwerk en ek is so bly dat ek en jy saam dit kan celebrate. Nou ons is besig met ons week of met ons reeks om gerad te wees. Ons praat spesifiek hierdie week oor gerad vir groei. Om regtig vir groei gerad te wees en groei is 'n interessante ding want ek en jy groei in tye van swaar kry. Ons groei in tye van groot weerstand. Ons groei in tye wanneer dit moeilik is. Dis wanneer ek en jy groei, regtig groei. En as jy gister se diens gemis het, wil ek jou aanmoedig om te gaan kyk ook hier op ons Facebookblad. Maar Galasiërs 5:22 wat praat oor die vrug van die Gees, sê dat een van die vrugte van die Gees is getrouheid. Om getrou die Here te dien, dag in en dag uit, om regtig die pad te stap en getrouheid met die Here. Dit is waar 'n groot sleutel vir my groei lê. As ek en jy daai liggaam wil hê wat ons altyd oor gedroom het en jy moet by die gimnasium kom of jy moet oefen en jou ure insit, moet jy dit getrou doen. Jy kan dit nie net een week doen en 'n ander week nie. Jy kan nie net een maand oefen en 'n ander maand nie. Jy gaan nie uitkom op die plek waar jy wil uitkom nie. As jy weer eens daai liggaam wil hê wat jy altyd oor gedroom het, jy wil dieet, jy wil reg eet, dan beteken dit nie jy kan op 'n maandag op 'n dieet wees en Dinsdag gaan jy weer aan en op Woensdag is jy op die eet. Ek jy moet getrou wees in die realiteit wat voor jou lê. Dis hoe ek en jy by die plek uitkom, ook in ons geestelike lewe. Ons moet getrou wees in ons wandeling saam met die Here, want dis waar baie keer die groei kom. Ons moet getrou wees aan die Here in die seisoene in ons lewe waar dit maklik is. Dis maklik as dit maklik is, nê. Maar ons moet ook getrou wees aan die Here in die seisoene van ons lewe wanneer dit moeilik is. So baie mense in die moeilike seisoene van hulle lewe stap hulle weg van die Here af, hulle gee moed op. Hulle raak kwaad vir hulle en wil hom nie meer dien nie. Ek wil jou aanmoedig om nie daar te kom nie, om werklik 'n gees van getrouheid te openbaar. Ons sê Here, ek gaan die pad stap in die seisoene van my lewe of ek winter beleef en of ek somer beleef. Wanneer prediker kom en hy kom sê daar's 'n tyd vir alles onder die son. In die tye wat dit my mooi gaan, in die tye wat dit my sleg gaan. Ek gaan getrou wees in my wandeling saam met die Here. En ek wil vir jou as jy daar kan wees, wat jy elke dag getrou gaan wees, dan rad jy jouself om te groei. Dan rad jy jouself in die Gees want hy sê ek is nou reg. Maak nie saak wat my pad langs kom nie, maak nie saak wat met my gebeur nie, maak nie saak wat die lewe oor my gooi. Ek gaan getrou die Here volg elke dag. En ek wil vir jou sê, ek dink as jy daar is, dan is jy gerad vir groei. Consistent lees die Engelse woord, dag in en dag uit die Here te dien. Daar kan jy groei. En ons groei nie net in die maklike tye nie. Broers en susters, ooms, tannies, vriende, ons groei ook in die moeilike tye. Ons groei ook in die swaar seisoene van die lewe waarin daar weerstand is. Groei ons ook. Kom ons laat toe dat God ons ook in hierdie tyd, hierdie moeilike tyd, waar ons as land en gemeenskap onsself bevind. Die dood was iets wat daar ver is, nou is dit naby aan ons. Maar bly getrou in jou wandeling saam met die Here. Glo ek en jy kan dit doen. In Jesus naam. Vrede vir jou en jou gesin hierdie week. Bye.